Nadat die Tabatswane militêre begrafplaas jarenlang nie in stand gehou is nie, het die Suid-Afrikaanse Weermagvereniging besluit om die laaste rusplek vir hulle gesneuwelde makkers in ere te herstel. Baie naastbestaandes het geklaar en gesê hulle kan nie by die grafte uitkom nie, alles is toegegroei. En ek dink dis ons plig om te kyk na die naastbestaandes en is ook 'n eer aan die mense wat diens gedoen het en wat vir hulle land in diens was. Voel ek dis ons plig en daarom het die militêre veterane besluit om 'n groot poging in te sit en dan die plek skoon te maak. Die begrafplaas is al 57 jaar oud. Die eerste persoon is in 1962 hier begrawe. Hier is meer as 800 grafstene in hierdie begrafplaas. Hier is mense begrawe, allemaal militêre mense, van skutters, korporaals tot generaals. Een groot verskeidenheid van mense wat in diens dood is en baie na dat hulle afgetree het, wat oorlede is. Oud Weermaglede sê, dis hulle plig om die begrafplaas in stand te hou. Die stories word vertel vandag en ons herleef ons geskiedenis weer. En veterane is, ons is gelyk. Al wat nou verskil van veterane is ons bloedgroepe. En dis hoekom ons ook hierdie Vapla en Apla begrafplaas laasweek skoon gemaak het van ons voormalige vyand. Saam met wat ons hier doen van ons eie makkers. Selfs lede van die publiek het ingespring om te help. Ek is hier om te sê dankie namens my mense en namens my familie om te sê dankie. Ek is hier om my ouens hulde aan te bring, want daar's helde wat hier so lê. Ouens wat hulle lewe opgegee het vir my wat my nie eens ken nie. En ek is hier vandag om te sê dankie. Ek eer julle en ek salute julle. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.